Geestelike vertroue is nogal een van die bronne wat ons help floreer. Ons lees in Psalm 118 vers 8: om by die Here te skuil is beter as om op mense te vertrou. Nou daar's min dinge wat 'n mens so kan teleurstel soos vertroue wat geskend is. Byvoorbeeld 'n vriend wat jou teleurstel, 'n belofte wat nie nagekom word nie, 'n verhouding waarin jy meer gegee het as wat jy ontvang het. Selfs jou eie verwagtinge kan jou ondermyn. Dis nou wanneer jy hoop op 'n uitkoms wat dan nooit realiseer nie. En hierdie skokke in menslike vertroue laat ons dikwels onseker en selfs wantrouig. En daarom moet ons weer hierdie wysheid hoor van Psalm 118 vers 8: om by die Here te skuil is beter as om op mense te vertrou. Geestelike vertroue begin wanneer jy erken dat mense feilbaar is, maar God nie. Aan die einde van 'n week is dit 'n goeie tyd om terug te kyk oor die week se uitdagings en opnuut te besef hoe noodsaaklik dit is om jou hart in God se hande te plaas. Wanneer jy in stilte sit en jou vrese na God toe bring, dan gebeur daar iets heiligs. Jy ervaar met eens 'n vrede wat nie van omstandighede of van mense afhanklik is nie. Navorsing toon dat sulke geestelike praktyke die brein se beloningsstelsels aktiveer en dis soortgelyk aan die effek van menslike vertroue en verbondenheid. Prakties kan jy hierdie geestelike vertroue versterk deur dagboek te hou van God se getrouheid. Jy kan sommer net 'n lertjie op jou selfoon oopmaak en elke slag net 'n daar neerskryf. En skryf en tik die goed neer soos 'n onverwagse geleentheid wat vir jou oopgaan, 'n woord van bemoediging wat na jou kant toe kom, 'n probleem wat skielik oplos. Nou dit sterk jou vertroue in die dae wanneer jy dit wil verloor. Want dan kyk jy terug na waar God reeds ingegryp het en gesorg het in jou lewe. Wanneer jy God vertrou, dan vloei dit oor na al jou ander verhoudings. Jy reageer minder uit vrees en baie meer uit vrede. So spandeer elke dag, elke oomblik 'n paar minute in stilte by die Here en dit sal jou help om met meer hoop en veerkrag te leef. Dis geestelike vertroue. Leef geïnspireerd.